Om ander te dien is om God te dien. Ons dien God deur ander te dien. Rick Warren skryf: "If I have no love for others, no desire to serve others, I should question whether Christ is really in my life." Ek sou dit graag wou parafraseer as "I should question whether I am really following Christ with my life." Christus is tog reeds in ons almal se lewens, maar sien ons hom? Is ons bewus van hom? En volg ons hom? Want soos Jesus self sê in Markus 10 vers 43, wie belangrik onder julle wil wees, moet julle dienaar wees. Warren noem ses eienskappe of kenmerke van ware dienaars. Ware dienaars maak hulle self beskikbaar om te dien. Is jy beskikbaar dat God jou enige tyd kan gebruik? As 'n dienaar is ons afhanklik van wie ons dien se opdragte. Partykeer beteken dit ook dat ons eie planne deurmekaar gekrap gaan word omdat God ander planne het vir die koninkryk. Ware dienaars skenk aandag aan behoeftes. Dienaars wag nie net vir die groot geleenthede om gevra te word om diensbaar te wees nie. Ons is aktief op die uitkyk vir maniere om ander te dien. John Wesley het gesê, "Do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, as long as you ever can." Ware dienaars doen hulle beste met wat hulle het. Ons wag dikwels vir 'n beter tyd om diensbaar te raak. Dit is egter nie wat ware dienaars doen nie. God verwag dat ons doen wat ook al ons kan met wat ons kan, waar ook al ons is. Moet ook nie wag totdat jy dit perfek kan doen nie. Jesus het nooit vir perfeksionisme gevra nie. Jesus het vir aktiewe diensbaarheid gevra en kan alle forme daarvan gebruik in God se koninkryk. Ware dienaars doen elke taak met dieselfde toewyding. Geen taak is benede ons nie. Inteendeel, Jesus het gespesialiseer in alledaagse taakies wat ander gedink het is benede hulle. Voete was, om kinders te help, ontbyt te maak en siekes te bedien. Bill Bennett het gesê, "How we walk with the broken speaks louder than how we sit with the great." Ware dienaars is getrou aan hulle bediening. Dienaars voltooi hulle take, voltrek hulle verantwoordelikhede, hou hulle beloftes en hou by hulle verpligtinge. In Jesus se gelykenis van die muntstukke in Matteus 25 sê die eienaar aan die slaaf wat die muntstukke gebruik het en vermeerder het in vers 21: "Mooi so, goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Deel in jou eienaar se vreugde." Ware dienaars hou 'n lae profiel. Dienaars dien nie om aandag te kry of status te verwerf nie. Jesus leer ons in Matteus 6 vers 3 tot 4: "Maar wanneer jy liefdadigheid beoefen, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou liefdesdaad verborge kan bly. En jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon." Dink hieroor. Watter een van hierdie eienskappe van 'n dienaar is vir jou die meeste uitdagend? Gesels met die Here daaroor.